Salams and welcome. Thank you for joining me in part number 29 of the reading of the Afrikaans Quran, die Heilige Quran. Die Heilige Quran by Imam M.A. Baker. Alhamdulillah, may Allah subhanahu wa ta'ala reward him abundantly. For additional copies, please contact the IDM 031-304-6883, IPCI 031-306-0026 or 7, and the MJC 021 in Cape Town 684-4606, or Muhammad's Hardware at 012-374-6102, and I got this via my friend Jones. Right, so let's continue with this. As we mentioned, we are busy with chapter number 2, which is the longest chapter in the entire Quran, right, comprising 286 verses. And as what we mentioned in a previous episode, let's just look at the last page here. If we can just get to the last page quickly, that in total there are 6,236 verses in the Quran and a total of 114 hoofstukke or 114 chapters, and the 6236 is without the Bismillah. If you want to add the Bismillah, then it's another 113, because Surah Tawbah does not have the Bismillah at the beginning, right? So let's continue with this. A'udhu billahi minash shaitanir rajeem. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hoofstuk 2, die Kui, Surah 2 Al-Baqarah, Surah 2, part 29, afdeling 16, die geloof van Abraham. En wie verwerp die geloof van Abraham, behalwe hy wat 'n dwaas van homself maak? Voorwaar, ons het hom, nommer 16, Abraham. En wie verwerp die geloof van Abraham, behalwe hy wat 'n dwaas van homself maak, voor 'n dwaas van homself maak. Punt. Voorwaar, ons het hom, vir Abraham, vir hierdie wêreld uitverkies, en in die hiernamaals sal hy gewis onder die regverdiges verskyn. Alhamdulillah. Toe sy Heer vir hom gesê het, onderwerp jou, het hy geantwoord, aan die Heer van die wêrelde onderwerp ek myself. En Abraham het ook sy seuns dit opgelê, en Jacob het dieselfde gedoen. My seuns, voorwaar, Allah het hierdie geloof vir julle uitverkies. Excuse me. En sterf daarom nie, voordat julle julself aan hom onderwerp het nie. Of was julle getuies by Jacob se sterfbed, toe hy aan sy seuns gesê het, wat sal julle aanbied as ek dood is? Toe hulle geantwoord het, U God sal ons aanbied, en die God van u vaders, Abraham. Abraham, this is a long, sterk, right, okay. Abraham en Ishmael en Isaac, een God alleen, en aan hom onderwerp ons ons. Dit is die volk wat gesterwe het. Vir hulle sal toekom wat hulle verdien het, en vir julle wat julle verdien het. En julle sal nie afgevra word oor wat hulle gedoen het nie. En hulle sê, wees Jode en Christene, dan sal julle op die regte weg wees. Sê, nee, vir ons die geloof van Abraham, die opregte, en hy was nie een van die afgodienaars nie. Sê, ons glo in Allah, en in dit wat aan ons geopenbaar is, en in dit wat aan Abraham, Ishmael, Isaac en Jacob, en aan die stamme geopenbaar is, en in dit wat aan Moses en Jesus geskenk is, en in dit wat aan die profete van hul Heer geskenk is. Ons maak geen onderskeiding tussen enige een van hulle nie, en ons onderwerp ons aan hom alleen. En as hulle glo soos julle glo, is hulle voorwaar op die regte weg. Maar as hulle hul daarvan wegkeer, is hulle slegs in verset. Maar Allah sal vir julle voldoende wees ten hulle, en hy is die alhorende, die alwetende. Ons neem die kleur van Allah aan, en die kleur die hart beter as Allah. En wie kleur die hart beter as Allah? En hom alleen aanbied ons. Sê, red het wees julle met ons aangaande Allah? Hy is ons Heer en ook julle Heer. En vir ons is ons dade en vir julle julle sin. En hom dien ons in opregtigheid. Of sê julle dat Abraham en Ismael en Isaac en Jakob en die stamme Jode of Christene was? Sê, weet julle beter as Allah? En wie is meer goddeloos as hy wat die getuienis wat hy van Allah ontvang het, verberg? En Allah is nie onbewus van hulle dade nie. Dit is die volk wat reeds heen gegaan het. Aan hulle kom toe wat hulle verdien het, en aan julle wat julle verdien. En oor hulle dade sal julle nie afgevra word nie. Dit kom ons van die einde van hier, section 29. Hier is section 29, verse 29. So now we are busy with 30. Note here, this is in yellow. Nou ons begin met deel 2. Deel 2 van die Koran. Onthou, daar is hoofstukke, 114 hoofstukke. Reg? In die Koran. 114 hoofstukke en 6263 36 verse. Reg? Maar die mense het hierdie in 30 dae afgesluit. Dat as u die hele Koran in 30 dae wil lees, dan is daar hierdie geel markings. Jy sien dis deel 1, deel 2, deel 3. Dit is hier in die begin van die Koran al hier laat ons net check hoe is dit. Inhouddele, daar is 30 dele. Okay? Daar is 30 dele oor 30 dae, dan die hele Koran in 30 dae kan klaarkom, en daar is 114 hoofstukke. 114 hoofstukke, maar dit kan gelees wees oor 30 dae, of sommige mense maak dit ook in 1 week. Bly sterk, alhamdulillahi rabbil alamin.